Ons redding is verniet. Dit is 'n gawe om te ontvang. Verlossing is 'n gawe en nie iets wat jy kan koop of verdien nie. Dis gratis, verniet. En jy moet dit net deur geloof ontvang. Romeine 3:28 sê die mens word geregverdig deur die geloof sonder die werke van die wet. Efesiërs 2 vers 8: Uit genade is julle gered deur geloof. Dis die gawe van God. Dit is nie werke nie. Baie belangrik om te besef dat God se liefde vir almal is. Johannes 3:16: So lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Luister nou mooi, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Maar onthou, 'n gawe wat gegee word, beteken niks as jy dit nie ontvang nie. Handelinge 16:31 sê: Glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Die waarheid is eenvoudig. God bied redding aan almal, maar jy moet dit persoonlik aanvaar. Here, baie dankie vir die gawe van verlossing. Ek glo in die Seun Jesus Christus. Ek ontvang dit met 'n dankbare hart in Jesus naam. Amen.